Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons praat hierdie week oor die stem van die Here en hoe kan ek en jy meer gereeld die stem van die Here hoor en sy stem herken in ons lewens. En ons het vir mekaar sover die week gesê, die belangrikste van alles is dat ek en jy nederig van gees moet wees. Dat ons nederig moet wees, nederige harte moet hê. Sodoende sal ons die stem van die Here meer hoor. Ek lees vandag vir jou 'n gedeelte in Openbaring 3. Kom ons lees dit saam. Openbaring 3 vers 17. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Hierdie skrif is eintlik 'n waarskuwing. Hy praat hier en sê, jy dink jy is ryk, jy dink jy is suksesvol, jy dink jy het jouself verryk en ja, jy het dalk 'n fantastiese bankbalans, maar eintlik is jy arm, eintlik is jy blind, eintlik is jy iemand wat in groot moeilikheid is. En ek dink ons moet so versigtig wees in ons lewe, om nie na ons eksterne wêreld te kyk en na ons bankrekening en na ons geld te kyk en te dink, ons het iets bereik en ons is ryk en ons het niks nodig nie. Ons moet altyd nederig wees. Ons moet altyd arm van gees wees. Want die dag as jy op 'n plek in jou lewe kom waar jy vir jouself sê, ek het dit alles bereik, dis myne, kyk net hoe goed is ek, kyk hoe spesiaal is ek, dis die dag wat jou ore doof word en jou gees stom word vir die stem van die Here. Mag ons altyd na hierdie goed kyk en al het jy baie geld, dis goed en wel, maar mag ons na alles kyk en sê, Here, dankie. Dankie vir alles. U is die bron van alles in my lewe. Ek het gewerk en ja, ek het presteer, maar uiteindelik, U is die een wat alles vir my gegee het en ek sê dankie daarvoor en ek bly nederig want ek weet dis slegs genade. Dan hoor ons die stem van die Here. Dis waar ons moet wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir alles wat U vir ons gee. Dankie vir die sukses in ons lewens en dankie dat ons kan hard werk en iets kan bereik, maar Here help ons om altyd te onthou, wees die een wat al hierdie goed vir ons gegee het, wees die een wat sukses bring, wees die een wat eintlik die bron van ons lewe is. Hou ons altyd nederig, asseblief Here, is my gebed in Jesus naam. Amen. Geniet die res van jou dag verder, tot ziens.